Welkom by ons video oor projekkontantvloeibestuur. In hierdie sessie sal ons sleutelkonsepte ondersoek wat verseker dat voldoende fondse beskikbaar is dwars deur 'n projek se lewensiklus, wat jou help om finansiële hulpbronne effektief te bestuur. Om kontantvloei te verstaan is noodsaaklik vir enige projek. Dit behels die beweging van geld in en uit 'n projek, insluitend invloei soos befondsing en uitvloei soos uitgawes, oor 'n bepaalde tydperk. Kontantvloeivoorspelling is 'n noodsaaklike proses. Dit voorspel toekomstige kontantinvloei en uitvloei gebaseer op projekaktiwiteite en finansiële aannames, jou help om hulpbronne doeltreffend te beplan en toe te ken. Invloei is kontant wat ontvang word uit bronne soos kliëntbetalings of lenings, terwyl uitvloei uitgawes is wat verband hou met die projek, insluitend arbeid en materiaal. Om hierdie dinge te balanseer is die sleutel tot die handhawing van 'n gesonde kontantvloei. Netto kontantvloei is die verskil tussen totale invloei en uitvloei. 'n Positiewe netto kontantvloei dui op meer invloei as uitvloei, wat noodsaaklik is vir die finansiële gesondheid van 'n projek. 'n Kontantvloeistaat is 'n finansiële verslag wat invloei en uitvloei naspoor. Dit help om kontantvloei te monitor en te bestuur, en te verseker dat die projek finansieel stabiel bly gedurende sy duur. Werkkapitaal is die kapitaal beskikbaar vir daaglikse bedrywighede, bereken as bedryfsbates minus laste. Voldoende bedryfskapitaal is noodsaaklik vir gladde projekuitvoering en die vermyding van ontwrigtings. Likwiditeit verwys na die vermoë om bates vinnig in kontant te omskep sonder beduidende verlies. Dit verseker dat 'n projek sy korttermyn finansiële verpligtinge kan nakom en operasioneel kan bly. 'n Kontantreserwe is 'n fonds wat op sy gesit word om onverwagte uitgawes of kontantvloeitekorte te dek. Dit dien as 'n finansiële buffer wat stabiliteit verseker en potensiële finansiële krisisse tydens die projek voorkom. Ten slotte, effektief kontantvloeibestuur verseker dat fondse beskikbaar wanneer nodig, wat finansiële probleme voorkom. Gereelde monitering en voorspelling is noodsaaklik om 'n gesonde kontantvloei vir suksesvolle projeklewering te handhaaf. Dankie dat u by ons aangesluit het.